Welkom terug en vandag is ons by les 58 en ons gaan voort met die hersiening van lesse 36 tot 40. Die volgende idees word vandag hersien. Hersieningsidee 36. My heiligheid omvou alles wat ek sien. Vanuit my heiligheid kom my persepsie van die werklike wêreld. Nou dat ek vergewe het, sien ek myself nie meer as skuldig nie. Ek kan die onskuld wat die waarheid oor my is, aanvaar. Gesien deur begrypende oë, is die heiligheid van die wêreld al wat ek sien, want ek kan maar net die gedagtes wat ek oor myself koester, uitbeeld. Hersieningsidee 37. My heiligheid seën die wêreld. My persepsie van my heiligheid seën my nie alleen nie. Almal en alles wat ek in die lig daarvan sien, deel in die vreugde wat dit my bring. Daar is niks buite en behalwe vreugde nie, want daar is niks wat nie my heiligheid deel nie. Soos ek my heiligheid erken, skyn die heiligheid van die wêreld al verder uit vir almal om te sien. Hersieningsidee 38. Daar is niks wat my heiligheid nie kan doen nie. My heiligheid is in sy krag van genesing onbeperk, omdat dit onbeperk is in die krag van sy verlossing. Wat is daar om van verlos te word, behalwe illusies? En wat is alle illusies anders as valse idees oor myself? My heiligheid maak hulle almal ongedaan, deur die waarheid oor my te bevestig. In die teenwoordigheid van my heiligheid, wat ek met God self deel, verdwyn alle afgode. Hersieningsidee 39. My heiligheid is my verlossing. Aangesien my heiligheid my van alle skuld verlos, beteken 'n erkenning van my heiligheid 'n erkenning van my verlossing. Dit is ook 'n erkenning van die verlossing van die wêreld. As ek eenmaal my heiligheid aanvaar het, kan niks my bang maak nie. En omdat ek nie bang is nie, moet iedereen my insig deel, wat die geskenk is van God aan my en die wêreld. Hersieningsidee 40. Ek is geseënd as 'n seun van God. Hierin lê my aanspraak op al die goeie en alleenlik die goeie. Ek is geseënd as 'n seun van God. Alle goeie dinge is myne, want God het hulle vir my bedoel. Ek kan geen verlies, ontbering of pyn ly nie. Dit alles op grond van wie ek is. My Vader ondersteun, beskerm en lei my in alle dinge. Sy sorg vir my is oneindig en vergesel my altyd. Ek is vir ewig geseënd as sy seun. In hierdie hersiening herinner A Course in Miracles ons aan iets wat ons maklik vergeet. Ons hoef nie heilig te word nie. Ons is reeds heilig. Die probleem is nie dat God se lig afwesig is nie. Die probleem is dat ons onsself deur skuld, vrees en oordeel leer sien het. Wanneer ek myself as skuldig sien, begin ek dieselfde skuld oral rondom my sien. Maar wanneer ek bereid is om my ware identiteit te aanvaar, begin die wêreld ook anders lyk. Die kursus leer ons dat die wêreld wat ons ervaar, 'n weerspieëling is van wat ons van onsself glo. Wanneer ons onthou dat ons geseënd is, begin ons die seën in ander raak sien. Wanneer ons onthou dat ons heilig is, begin ons die heiligheid in die wêreld herken. Dit beteken nie dat alles in die wêreld skielik verander nie. Dit beteken dat ons manier van sien verander. En wanneer ons manier van sien verander, verander ons ervaring van die wêreld ook. Ons hoef nie liefde te skep nie. Ons hoef net die hindernisse weg te neem wat ons verhinder om liefde raak te sien. Die waarheid is, God het nog nooit opgehou om sy kind te sien soos hy hom geskep het nie. En vandag word ons weer uitgenooi om onsself deur daardie oë te begin sien. Vir volledige lesse van A Course in Miracles, besoek gerus acim.org. Vir die Afrikaanse vertaling, kontak Henry Theron by nkiw.org en besoek ook hemelbewus.co.za. Vergewe, sien anders, leef in lig. Amen.